Hallo, dis Jacobus hierso. Vandag gaan ek nou nog 'n dier vir my kry wat ek al soek vir verskriklik lank. Vanaf ek uitgevind het hulle is in Suid-Afrika, vir party van julle weet dis lank lank. 'n Klein babietjie was, 'n klein chokkertjie. So, ek is op pad om daai dier te gaan haal. Julle sal nou sien as ek daar is. Ek ry net op die grondpad. Ek ry nie vinnig nie. Maar okay, sharp. Sorry, dis nou terwyl ek ry. Ek het nie die tyd gehad om 'n intro te maak nie. Sharp, sien nou terwyl ek vir julle wys wat dit is. Terwyl ons aan die praat is hierso terwyl ek ry, op pad seker besig, maar terwyl ons aan die praat is, ons het nou getrek na 'n plek toe waar baie meer diere en goede kan doen. So kyk, daar is so 'n dam langs my huis. So ek gaan dit nou maak dat ek kan meer vis vang en net lekker goed te doen. So julle kan al sien wat gaan gebeur. Hey, daar's 'n pothol. Welkom Suid-Afrika. Kyk. So. Ek het nou getrek na 'n nuwe huis toe. My hok wat ek daar het is baie groter en ek kan meer diere en als meer hê. So, dit gaan nie die eerste en die laaste video wees wat ek sê ek het 'n nuwe dier nie. Soos jy kan, my bakkie is bietjie vuil, maar dis maar vir nou so. Sorry, dis bietjie bumpy, maar jy gaan sien die nuwe dier en julle gaan amper sien wat dit is. Maar is net een, onthou is net een. Ek moet die ander een nog soek. Okay, shabalabas. Okay, ek het nou net die dier gekry of 'n voël. Ek praat my hond verby, maar kyk. Yes. Dit is nogals vinnig as jy hom wil vang. Mense waar ek was, hulle het my tydsberekening bietjie verkeerd gehad. Hulle het gedog ek kom 'n uur later, kom nie gevang nie, dis 'n bietjie vroeg. Ja, liewer te laat as te vroeg, maar nou is ek op pad huis toe. Ek gaan julle nog 'n hint gee. Ek sleep nie 'n waantjie nie. So, die dier is nie so groot nie, maar hy's vinnig genoeg om jou te laat hardloop agter hom aan. Gelukkig is ek nie die stadigste persoon op aarde nie en ook nie die vinnigste nie. Maar sien jou by die huis, dan gaan ons die dier, amper sê ek die naam weer. Die dier of die voël, bring my hond weer verby, in die hok sit saam met die skape en die hoenders en die gans. Maar ons gaan nou kyk hoe pas die dier by hulle aan. Yes, amper ek 'n boerbok dood. Yes, hierdie mense wat die boerbokke en die skape en die goed in die pad laat loop. As mense wil ry. Maar never mind, kyk, shappies. Sien jou by die huis waar ek die dier vir jou gaan wys. Dit rym op. Maar sorry. Amper het ek weer rym skiem uitgemaak. Daar aan die kant wat ek amper dood gery het. Want hulle loop in die middel van die pad. Dis hoekom jy nie 'n bok moet kry nie. Dis wat ek nou sê, dan koop ek nou weer 'n bok. Kyk. Maar sien jou nou by die huis. Kyk. OK, ons is nou by die huis. Dit is al donker. Ek moet die lig aan sit al. Gaan nie my hoed afhaal nie. Al is dit donker, maar hare is te de mekaar. So, nou gaan ek uiteindelik bietjie wys wat die dier is. Ek gaan nou saam met my boetie hok toe om die ding te release. Dan gaan hy 'n video neem wat ek alles doen. Dis sharp. Dis 'n kalkoen. Oh, yes. Hy het net bietjie kom hou. 'n Kalkoen. Check hierso. Kyk, so, dis die dier wat ek nog altyd gesoek het. 'n Kalkoen. As ek die swart is, die rooi is en nou het ek die wit is. Maar ek soek nou vir, ek het nog nie van my naam nie. As jy 'n naam suggestion het, sit dit onder in die comment section. Maar shappies, ek dink dis dit. Ek gaan nou wys hoe ek hom in die hok sit saam met die skape. Dan wys ek julle sommer hoe lyk die skapies wat bietjie gelam het. Dis sharp. Kom maar. Kom, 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 kom. So hier is ons nou. Kom, kom maar. Hier is ons nou. Kalkoen. Ek gaan hom nou met die skape vrylaat. Kyk. Hierdie een. Check hierso. Kom, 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 kom. Hy pas nou mooi aan by die ganse en hulle lyk bietjie verward, maar is okay. Joe, kom ons sit hom op my. Kom ons kyk of weer flash is, maar okay, is nie 'n flash. Is nie 'n flash, kom ons hou maar so. My boetie se voor maar, ek kan my kan sien. Okay. Ek soek nou al lank, soos ek voorheen gesê het, 'n kalkoen en ek kyk nou om ek soek nou wyfies vir hom. En as jy nou 'n naam het vir ou Kali die kalkoen, ek weet nie wat sy naam nie. Geef my 'n naam. Okay, kom ek wys julle gou-gou hoe lyk die skapies. En ons het 'n paar nuwe lammers gekry op die plaas. Check hierso, hier is 'n nuwe lammetjie. 'n Vars lam. Check hierso. By sy ma. En hierso. Hulle eet bietjie ertjies. Daar's die hoenders. So. Die plaas gaan aan. Ek het nie baie tyd gehad om 'n paar YouTube video's te maak nie, maar hier is eene. Hoe ek een van my droomdiere gekry het, 'n kalkoen. Ek weet, wow, wat ironies, 'n kalkoen. Wat help dit 'n mens? Maar ek like dit. Ek soek al hoe meer en meer diere. Hulle sê hallo. Al hoe meer en meer diere en ek gaan julle saamvat om te kyk die journey. Ek soek 'n paar beeste, kleurvolle kalkoene, poue en alles, maar ek kan nie, dit gaan met tyd kom. Okay, maar ek gaan nou sê bye. Check gou weer die kalkoen. Hy is daar so in die hoekie saam met die ganse en hey, amper sien julle iets van die hoenders doen. Kyk maar, sjappies. Lekker dag verder en ek hoop jy het 'n wonderlike dag en 'n wonderlike toekoms vir jou.